Goeiemôre geliefdes. Goeiemôre vir my ook wat ek weer hoor. Goeiemôre aan al die JCRMTS radioluisteraars. Ja, groen vertrou met elkeen van julle gaan het geseënd en nog geseënd is ons nie om weer iets uit Vader se kosbare woord te kan kom leer nie. Nou vriende, ek is besig om met ons op pad te stap oor die Heilige Gees. As julle die vorige een gemis het, kan julle dit gaan kyk op YouTube. So ek praat 'n bietjie oor die Heilige Gees en wat dit alles vir ons inhou. En besef ons regtig wie is die Heilige Gees? Verstaan ons dit? Want weet julle vriende, soos ek deur dit gegaan het al, ja, ek het my oë gerek, dan kan ek nie glo dat wat ons 'n Vader het, 'n almagtige God, wat sy Gees met ons elkeen wil deel nie. Ek weet nie of ons regtig stil staan en dit regtig inneem en besef wat 'n wonderlike gawe is dit nie. Wat 'n wonderlike seën is dit nie. Om met God se Gees gevul te wees. Maar voor ons verder kom ons lê. O allerheiligste almagtige koning van alle konings, Jahweh, Here onze God, Vader, baie dankie dat U weer hierdie afspraak met ons het vanoggend. Here, dankie dat ons na U troon toe kan kom. Here, dankie dat ons in U heerlikheid kan kom staan. Vader, dankie dat U ons wakker gemaak het en U ons hiernatoe gebring het. Vader, dankie dat U nou ons ore oopmaak. Vader, dat ons kan hoor wat die Gees vir die woord van ons is. Here, versterk ons so, hou ons gedagtes gevange, maar dat jy nie gaan ronddwaal in die wêreld nie. My koning van alle konings, ons loof en ons prys en ons dankie daarvoor. En ek vra Vader, dat ons elkeen vandag anders hier uit sal stap, as wat ons hier ingestap het. En dat ons regtig sal luister. Dat U nou vir ons wil sê. Ek dank en ek loof en ek prys U daarvoor in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen. So ja, vriende, ek het ons laas gepraat van God se Gees wat in ons kom woon. Weet julle, Vader is so almagtig. Hy is so genuine. As 'n ou net dink aan die skepping, hoe die skepping gevorm is, van daai tyd tot nou. Ek weet, Vader het ons al alles klaar reeds in ons gedagte al gehad. Hy het al reeds vir ons 'n uitweg gehad vir ons sondes. Hy het al reeds vir ons 'n oorwinning gegee deur Jesus. En weet julle, hy het geweet ons gaan sukkel op ons eie. Hy het dit geweet, want die vyand is listig en die vyand is slim. En ja, maar God is nog sterker en slimmer. Ek dink die vyand dink nog aan iets en dat God het al klaar geweet in elk geval. Ons weet pas, ons God weet alles en hy is magtiger as die vyand. Maar dit gesê is, dat tot Vader besluit of gedink, weet jy, ek gaan vir my Gees ook stuur. Nou vriende, wat ek wil hê, dit moet regtig by ons plek vat, by ons gedagtes inwortel, in ons harte indryf. God se Gees. Is daai selfde Gees wat Jesus uit die dood het opgewek het, nee? Is daai selfde Gees wat God vir ons stuur om in ons te kom woon. Ja, vriende, besef julle wat 'n blessing is daai om met God se Gees te kan loop en te kan wandel in ons. En dan weet ons, soos ek gesê het, die Heilige Gees kom woon in ons. En hy kom soos 'n plakker. Hy kom nie daar met niks aan en hy freaking bly vir ewig en eet al jou kosslag, bly jou krag op, jy weet ons hou los uit die kombuisvuil. Mense weet ons hoe gaan dit soms. Vir ons weet almal wat as jy kinders het wat dalk op universiteit of iets het, as hulle al by die huis kom vir 'n vakansie of iets in daai lyn, oes, genade. As hulle daar wegtrek, ons daai huis onderste bo, die kaste is leeg, die yskas is leeg en dit is net een penarie op die ander penarie. Ja, maar die Heilige Gees is nie so nie. Weet jy, as die Heilige Gees by ons kom intrek, dan kom hy met tasse daaraan, tasse van heerlikheid, tasse van groei, tasse van liefde. Ek gaan vir ons aanhaal hier in Galasiërs 5 vanaf vers 22. Want as die Heilige Gees by ons kom intrek, vriende, dit is wat hy vir jou saambring, vir my en vir jou. Omdat ons kan, weet jy, ons is geskape. God het ons gemaak, ons gevorm in ons moeder se moederskoot.
het God ons gemaak, né? Nou, ons is sorgvuldig aan mekaar geweef. Elke orgaantjie, elke dingetjie, elke selletjie, elke dingetjie, het God aan mekaar gesit, terwyl ons nog daar in ons moederskoot was. Daar het God ons 'n klaf ons hart ook al gegee. En 'n gedagte het ons al klaar alles gevorm. Maar God het geweet, hierdie menslike hart van ons kan verhard. En ons weet almal, as jou hart verhard het, dan haat jy ons eintlik die lewe, jy haat mense om jou. Jy het nie tyd vir mense nie, it's me, myself and I. En ja, against the world. Jy het nie liefde nie, jy het nie vrede nie, vreugde nie. Want jy dink heeltyd die wêreld is agter jou aan en die wêreld skuld jou mos alles. Maar minstens skuld jy wêreld jou niks. Maar dit is ons wat ons het met daai hart wat verhard is. Maar dan sê Vader in sy woord, weet jy, hy sal vir ons daardie hart van klip uithaal. Hy sal vir ons 'n hart van vlees gee en saam met dit sy gees. Vriende, is dit nie kosbaar nie? Dit is iets wat geld nie kan koop nie. Elon Musk, die rykste man in die wêreld, kan dit nie koop nie. Hy kan dit nie vir iemand koop nie. Dit is nie koopbaar nie. Daar is nie 'n prys daarop nie. Want vriende, Vader kom in sy liefde en hy gee dit aan elkeen wie dit vra. Sonder om voor te bring. Sonder om te verwyd. Hy kan ons gedagtes vernuwe. Geef vir jou 'n nuwe hart, sy gees. Vriende, sy gees, hier staan sy gees. En hy klop. Soos ek laas gesê het, onthou die handvatsel is binnekant. Jy moet oopmaak. Hy gaan nie die deur oopskop nie, hy gaan hom nie afbreek nie. Hy's 'n gentleman. Jy moet hom oopmaak. En dan weet jy, vriende, nou het God vir ons 'n nuwe hart gegee. En jy voel anders, jy praat anders, jy loop anders. Maar ja, daar is nog werk in nou. En dan kom hy. En hy maak hy eerste tas oop. En hy plant vir jou liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Hy plant vir jou daardie dinge in jou hart. Vriende, nou loop jy rond met, kom ons begin met die eerste 3, liefde, blydskap en vrede. As jy met liefde, blydskap en vrede rondbeweeg, steek jy nie aan by mense om jou nie. Daardie persoon wat altyd so nors is dalk agter die tol. Daardie ou wat jou kar oppas wat altyd so mislik lyk. Vriende, ons almal is mense. Hulle het ook dalk probleme. Sy sit dalk daar met 'n kind wat siek is by die huis. Daai man moet loop met 'n pyn, 'n tandpyn rond, wat hy soek net genoeg geld sodat hy by 'n tandarts kan uitkom. Kom al die probleme. So as jy nou daar aankom met jou liefde, jou blydskap en jou vrede, hoe verander jy nie daardie een se dag nie, se oggend nie? Wel, is mooi smile, hou dit pas jou. Het jy al gehoor, maak hulle dan agter daardie tol. Oh, thank you sir. Is dit nie liefde nie? En dan bring jy ons nou blydskap saam met jou. Of wat gaan jy nou daar aankom en klap op hy tot, kom man, maak gou. Roer jou, wat vat so lank? Dit was nie mooi nie. En ek dink, wanneer ons nou stap met die liefde, die blydskap en die vrede, en die mense om ons sien dit raak, vriende, ek is seker, ek glo dit, ons kan dit aansteek. Ons kan dit aansteek in elkeen se hart. In elkeen se gemoed. Wel, dit was nou nice van daai ou, kom ek doen dit ook. Wel, dit was nou nice van daai ou, vrou, kom kan ek doen dit ook. Kom ons maak die wêreld 'n beter plek. En weet julle, die Heilige Gees is in ons. Onthou nou is ons nie meer bang nie. En daardie storie wat hulle sê van, dit lyk of daai Christen boosheid in hom het, of demoon, of wat ook al. Dit is die grootste leuen.
Want vriende, die Heilige Gees is jaloers. Onthou, ons God is jaloers. En die drie enige God, hulle is dieselfde. Vader, Seun en Heilige Gees is dieselfde. Hy gaan nie sy plek deel met 'n demoon nie. Die demoon is in elk geval te bang vir hom. Onthou julle daardie klomp demone wat in 'n man was wat in die varke ingehardloop het, of wat vir Jesus gevra het, stuur ons eerder na die varke toe. Hulle was klaar so bang vir Jesus. En ek sê weer eens, Vader, Seun en Heilige Gees is dieselfde. Net so bang is hulle vir die Heilige Gees. So hulle gaan nie binne in jou kom bly nie, saam met die Heilige Gees. Die Heilige Gees verwyder hulle. Daar is nie meer so iets. Dis hoekom jy met daai vrede en daai vreugde en daai liefde kan rondloop. En jy kan dit dra. Niks gaan jou onderkry nie. Ja vriende, ons gaan nog toetse kry. Ons gaan verseker. Onthou, hoe anders wil jy hê God moet ons geloof suiwer? Hoe anders wil jy hê moet God ons toets? Hy gaan dat die vyand ons aanval. Want ek het onthou wat ek gesê het, God is slimmer as die vyand. Baie. Maar is nie eens 'n vergelyking. So, Vader gebruik hom ook om sy kinders te sif. Gaan jy val vir die vyand se leuen of gaan jy aan God bly vashou? Dis hoe die Here die vyand gebruik. Vir sy kinders, vir sy koninkryk. Gaan jy ingee op die laaste of die eerste versoeking wat na jou kant toe kom? Of gaan jy glo wat die Here vir jou gesê het, hy vir jou die krag gegee om te oorkom? Jy sal ook nie bo jou krag te versoek word nie. En by elke versoeking het daar reeds die uitweg vir jou. Sien wat beloof Vader? Of gaan jy val en struikel? En net daar bly? Ja vriende, dis oké, ons kan val en struikel. Maar weet julle wat is so kosbaar? God los ons nie daar nie. Hy tel ons weer op. Hy herstel ons weer. Dit maak nie saak hoeveel keer jy val nie. Dis hoeveel keer jy gaan opstaan. En God staan altyd daar met sy hand. En hy help jou op. Dit is ons Vader. Maar vriende, terugkom na die Heilige Gees toe. Die Heilige Gees kom dan nie. Soos ek gesê het ook voorheen. Ons was nie daar toe Jesus gebore is met sy kruisiging en sy opstanding en al die dinge. Ons was nie daar. Ek meen 2000 jaar later is ons hier op aarde. Nou, hoe weet ons al die dinge van die Here? Hoe weet ons al die dinge wat Jesus vir ons gedoen het? Dis die werk van die Heilige Gees. Dis net die Heilige Gees wat in jou is, wat jy dit kan laat openbaar. Onthou dieselfde soos wat Jesus vir Petrus gesê het, wie sê julle is ek? En toe sê Petrus, u is die Seun van God. Toe sê hy vir hom, 'n mens kon dit nie aan jou openbaar nie, maar die Gees het. Op jou sal ek my kerk bou. Net so in elkeen van ons, as ons dit bely, met ons tonge en glo met ons harte en ons verstand, dan kan dit nie anders te dat die Heilige Gees in jou is nie. Want geen mens kan dit vir jou openbaar nie. Geen mens kan jou maak dit glo nie. Ja, jy sal, ag ja, whatever jy sê. Maar as jy dit regtig in jou hart glo, en jy weet dit, dan is dit niks anders as die Heilige Gees, vriende, wat vir jou daardie waarheid in jou hart kom het nie. Want die woord sê vir ons in Johannes 24 vers 26, 14 vers 26, maar die Trooster, die Heilige Gees, hy sal julle alles leer. Sien vriende, die wêreld het hulle opinies, die internet het baie stemme, maar die Heilige Gees lei ons in God se waarheid. Dis hy wat vir ons uitwys wat is reg en wat is verkeerd. Dit is daar waar die Gees ons aan die werk is, met sy vrug wat hy kan plant het. Vriendelikheid en goedheid en getrouheid. Dis alles vrug van die Gees. Ons weet wanneer iets verkeerd is, ons weet wanneer iets reg is.
Vriende, hy wys ons God se wil. Alles in een gees. Hy wys ons God se wil. Hy wys ons wat is verkeerd, wat is reg. Hy wys ons waar om woord te gaan kry. Hy wys ons wat om na te luister en wat om te los. Hy gee vir ons die onderskeidingsvermoë van tussen reg en verkeerd. Vriende, die Heilige Gees het so groot taak wat aan hom eintlik toevertrou is om ons in al daai waarheid te leer. Kan jy dit al sien, kan gaan al lig dan al aan van die grootheid van daardie Heilige Gees wat God vir ons gee. Sien vriende, die Heilige Gees wat ons leer, wat ons wys. Weet julle wat doen hy ook? As ons nie weet wat om te bid nie, as ons oor ons woorde val, hy vat ons woorde na Vader toe en hy maak dit vir Vader aangenaam om na te luister. Is dit nie kosbaar nie? Ja, what a God we serve. Soos ek gesê het, hy gee vir ons krag om sonde te oorwin. Ons kan agterkom wat reg is, wat verkeerd is. Waar ons kan help, waar ons in liefde kan leef, waar ons mense kan bemoedig. Sien vriende, die doel van die Heilige Gees is nie net om ons gelukkig te maak nie. Ons is altyd happy-go-lucky te wees nie. Nee, hy wil ons heilig maak. Sodat ons heilig voor Vader kan staan. Hy wil ons verander om meer soos Jesus te word. En vriende, ek weet ons almal het seker die Here op 'n rugbyveld of op 'n cricketveld of waar ook al. Wat soms baie graag soos daai ou wil wees, of daai vrou wil wees. Ons het almal 'n icon wat ons wil opkyk. Maar is die kosbaarste, die sterkste een die Here Jesus nie. Ek meen as jy die evangelies lees van sy bediening, en wat hy alles gedoen het op aarde, wie wil nie soos hy wees nie? Is dit nie die beste een om na te wil wees nie? Sien, die Heilige Gees gee vir ons krag om meer en meer soos Jesus te word. Hy lees ons om te vergewe. Hoe het Jesus nie daai mense vergewe wat hom gekruisig het nie? In sy laaste ure, sy laaste minute, spreek hy ons as sondaars nog steeds vry. Is dit nie liefde nie? Vrug van die Gees, liefde. Vriende, ek dink as ons hierdie vrug van die Gees vat, ek weet ou kan dit is nie vrugte van die Gees, dit is 'n een vrug, want dit is een Gees. Alles is in hom, een. Maar ek weet, ons almal het 'n shortcoming somewhere, met selfbeheersing, of sagmoedigheid, of goedheid, of getrouheid. Ergens is daar iets wat nog nie lekker in balans is nie. Dit balanseer nog nie lekker nie. Maar weet julle, vra vir die Heilige Gees, help my met hierdie, want ek sukkel nog met dit. Hy sal nie huiwer nie. Onthou, God weet al reeds wat ons nodig het, waarmee ons sukkel, nog voordat ons vra. Maar hy wil hê ons moet hom vra. Soos ons kinders ons vra. Net so op 'n Vader ook, van ons hoor. Vriende, 'n almagtige God, wat alles geskep het, alles gemaak het. Alles. Daar is geen einde aan sy liefde of aan sy krag nie. Hy, ja vriende, hy wil 'n verhouding met my en met jou hê. Hy wil. Hy gee vir ons alles wat ons nodig het. Alles. Ons moet net sê, ja. Ons tot Jesus bekeer, ons harte na hom toe draai, ons sondes bely, en ons sal gered word. En weet julle, soos wat in God se liefdesbrief vir ons staan, al daardie beloftes, ek meen, jou nuwe hart, God se Gees, en dan kom die Gees, en hy kom, soos ek sê, nie leë hande nie, maar hy kom met al die vrug daaraan. En weet julle vriende, dit is nie waar het stop nie, daai vrug is net 'n deel om ons te leer hoe om te leef. Hy bring nog gawes op. Ja, gawes,
weer eens Elon Musk se geld nie kan koop nie. God kom gee dit vir ons elkeen verniet. Het kos jou nie geld nie. Vriende, wanneer laas jy iets verniet gekry? Wanneer laas het jy nie nodig gehad om te werk of te betaal vir iets? Daar hier is 'n hele 2 tasse vol goed vir jou. Verniet. Weer eens, die handvatsel is aan die binnekant van jou hart. Jy moet dit oopmaak. Jy moet dit aanvaar. En jy moet sê, yes. Yes. Sien vriende, die Heilige Gees gee vir ons krag vir dienswerk. Dan is ons nou nie meer skaam om van die Here te praat. Ons is nie meer bang nie. Want hoekom wil jy bang wees? Wat ook nog vir my so asemrowend verstommend is 'n mens is so bang om van die Here te getuig en van die Here te praat. Maar 'n ou sal eerder in die boosheid van hierdie wêreld lewe, waar alles so sleg en lelik is. Daarvoor is jy nie bang nie, daarvoor waar jy gaan aan. Maar ons is baie keer so skaam om Jesus se naam te uiter. Want wat gaan die mense van my dink? Vriende, ek laat die mense julle sleg dink van my voordat ek wil hê Jesus moet sleg dink van my. Hoekom nie hom verheerlik nie? Hoekom nie sy naam groot maak nie? Dit is tog hy wat vir ons die ewige lewe gee. Dit is tog hy wat sy lewe gegee het sodat ons kan lewe. En soos ek gesê het, hy werk nie alleen nie. Die Heilige Gees kom met die vrug van die Gees en dan kom hy met sy gawes. Vriende, die gawe van wysheid. Ek lees vir ons daar in 1 Korintiërs 12 vanaf vers 8. Dit is wat die Gees ook vir jou bring. Nou, verniet. Vriende, jy het nie nodig om jou kredietkaart nou te hang. Los, jy hoef nie te betaal vir dit nie. Want aan die een word deur die Gees 'n woord van wysheid gegee. En aan die ander 'n woord van kennis, vanweë dieselfde Gees. Aan 'n ander weer geloof deur dieselfde Gees. En 'n ander genadegawes van gesondmaking deur dieselfde Gees. Aan 'n ander werking van kragte, aan 'n ander profesie, aan 'n ander onderskeiding van geeste, aan 'n ander allerhande tale, aan 'n ander uitleg van tale. Maar al hierdie dinge werk een en dieselfde Gees, wat aan elkeen afsonderlik uitdeel, soos hy wil. Sien nou vriende, uitdeel, soos hy wil. Hy gee dit uit liefde. Hy gee dit, hy deel dit uit. Vir die wat dit wil ontvang. En ek glo verseker, ons het elkeen 'n gawe van die Heilige Gees ontvang. Ons het. Party 2, party 3. Maar ek dink, ons weet nie wat se gawe die Heilige Gees vir ons gegee het nie. Ons gaan 'n bietjie daaraan werk. Want soos ek sê, ek glo elkeen het 'n gawe van die Heilige Gees gekry. Om te ontdek daardie gawe. Is dit nie 'n wel nie? Weereens vriende, geld kan dit koop nie. Maar is daar vir my, vir jou verniet. Is verniet vriende. Al wat jou kos, of jou kos om jou lewe oor te gee. Kies om Jesus se pad te kies. Dit is jou keuse. Jy moet 'n keuse maak. So vriende, wat is die gevolgtrekking van die Heilige Gees? Sien, die Heilige Gees is nie net ontwerp om op 'n Pinkster uitgestort te word nie. Dit is God se teenwoordigheid in my en in jou lewe. As God teenwoordig is in ons lewens, vriende, kan ons ander mense se lewens beter maak. Ons kan 'n verskil maak. Want God gee ons krag deur die Heilige Gees. Hy is 'n trooster vir wanneer ons huil. Hy weet presies waar kom elke traan vandaan.
Hy weet wat is ons uitdaging is. Weet jy, dan is hy ons leidsman, wanneer ons onseker is. Ons weet nie alles nie. Ons weet nie wat die dag van môre vir ons inhou nie. Ons weet ja, ons opstaan werk toe gaan maar ons weet nie wat voor lê nie. Die Heilige Gees lei ons. Die Heilige Gees leer ons wanneer ons die woord lees. Vriende, luister mooi, hy kom openbaar, hy breek vir jou oop. Ons kan 20 mense in geselskap sit en ons kan 'n vers lees, kom ons lees Psalm 23. En ek kan julle garantie, uit daai 20 mense sal daar seker 15 'n ander uitleg kry van Psalm 23. Die Heilige Gees sal op 'n ander manier met jou praat. En dit is wat so lekker is van 'n selfgroep of van 'n gemeenskap van gelowiges. Dan kan jy dit wat die Heilige Gees vir jou geopenbaar het, deel met ander. En wat het jy dan daar, vriende? Het jy nie uitleg van die woord nie? Het jy nie woordkennis dan opgedoen nie? So nie werk die Heilige Gees. En dan het jy nog gewonder, wat is my gawe? Kyk hoe werk die Heilige Gees, vriende. Hy is 'n helper wanneer ons swak is. Wanneer ons voel ons kan nie meer nie, gee hy krag. Hy is 'n kragbron wanneer ons moeg is. Hy is ons metgesel tot Jesus terugkeer. Jesus het ons gesê, gaan ons nie soos wesies agterlos nie. Hy sal vir ons 'n helper, 'n trooster en alles stuur. Dis die Heilige Gees. Moenie net van die Heilige Gees weet nie, vriende. Moenie net dink maar, dat is iets, maar weet jy wat so amazing? Dit is vir ons elke een. Vir ons elke een. Vriende, wat gaan dit jou kos om hom te leer ken? Om met hom te praat? Om vir hom te luister? En om sy leiding te volg? Wat gaan dit jou kos? Kom ons gee hom ruimte in ons lewens om te werk, om ons op te bou na die mens wat God ons bestem het om te wees. Onthou, vriende, die vyand haat dit. Hy haat dit. Ek weet nie of julle altyd Worsie Visser gekyk het, Vetkoek Paleis wat hy soos, hy haat dit. Nou, die vyand haat dit nog meer. Nog meer. Maar weet julle wat? Hy kan dit nie stop nie. Net jy kan. Heilige Gees gee ons krag deur al die goed wat ons gelees het. Ons kan bid vir meer krag. Maar vriende, weet julle, hoe meer ons aan die Heilige Gees oorgee, hoe meer word ons verander na die beeld van Jesus Christus. Ons verlosser. Is dit nie iets merkwaardigs om aan vas te hou? Is dit nie iets wat ons kan gaan deel met die wêreld op buite nie? Vriende, ons is nie weeskinders hier agtergelaat nie. Ons is nie hulpeloos nie. Ons het krag. Ons het die Here. Ons het sy Gees. Sy Gees. En die vriende, dit is nie net die helfte van sy Gees nie. Dit is die hele Gees. Daardie selfde Gees dat Jesus uit die doodheid opgewek het. Dis beskore vir ons elkeen. Amen. So vriende, Johannes som Jesus se rede vir die ontvang van die nagmaal op, toe hy gesê het. Nou sê Jesus, en hy kom dra iets aan ons op, en dit is ook die waarheid wat ons kan aan vashou, ons kan dit lees, ons kan dit glo, en dit is ons herinnering. Kyk, hier kom die trooster, hier kom die Heilige Gees. Hy herinner ons dat Jesus lewe, hy gaan terugkeer, hy gaan ons kom haal. Hy is besig om vir ons plek voor te berei. Al daardie beloftes,
kan ons eie maak. En ons kan weet dat ons weet dit gaan gebeur, want hoe weet ons dit? Die Gees van waarheid sê dit vir ons. Hy lei ons. Vriende, ek sê weer eens, jy kan nie in Jesus glo sonder die Heilige Gees nie. Hy openbaar vir ons die waarheid. Anders gaan jy ons 'n valse Jesus aanbid. Dan gaan jy sê, o, dit kon dalk gewees het. Nee, dit is nie. Net soos wat in Johannes 6 vers 53 staan en Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die Seun van die mens eet en die bloed drink nie, het julle geen lewe in julleself nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe. En ek sal hom opwek in die laaste dag, want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en uit my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het en ek deur die Vader lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het. Nie soos julle Vader die manna geëet en gesterwe het nie. Wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. Sien vriende, daar staan sal tot in ewigheid lewe. Nie sal miskien. Maar vriende, om die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, is dit nodig dat elkeen hom in die teenwoordigheid van die Here ondersoek, voor hy van die brood eet en in die beker drink, sodat hy nie 'n oordeel oor homself bring nie. In 1 Korintiërs 11 vers 27 staan dit vir ons geskryf in die boek van waarheid. Wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. So vriende, ek gaan net 'n minuut of 2 gee as daar iets is wat jy nog moet regstel tussen Vader en jou, sodat jy nie 'n oordeel oor jouself spreek nie. Ek gee so 'n minuut of 2. Die brood wat ons breek is 'n gemeenskap van die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, drink daaraan. Dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkomme versoening vir al ons sondes. 1 Korintiërs 11 vers 24 sê vir ons, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet. Dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Die beker na danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan. En glo dat sy kosbare bloed vergiet is tot 'n volkomme versoening vir al ons sondes. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Maar so dikwels as julle hierdie brood eet en die beker drink, verkondig julle die dood van die Here tot hy weer kom. Vriende, daar is geen God soos ons God, wat magtiger, liefdevoller en getrouer is, as wat ons ooit kon begryp nie. Mag God vandag sy God wees, en mag sy loyale liefde en ons lei in loyale gehoorsaamheid aan die eer van sy naam. Kom ons lê. O allerheiligste God, Jahweh, Here ons Vader. Vader, hoe kan ons begin om vir U dankie te sê? Dankie vir U woord, dankie vir U Gees, dankie vir 'n nuwe hart, dankie vir U seën. Here, dankie vir U goedheid, U guns. Here, dankie dat U aan ons elkeen dink.
gedink het ook. Dankie Here dat U vir ons klaar alles voorberei, die planne gemaak het, om in oorwinning te kan lewe. My Vader, ons weet, alleen is ons swak. Alleen sal ons dit nie maak nie. Maar my God, U beloof, U Gees sal U en elkeen van ons uitstort. Vader, ek vra dat die Gees sal brand in ons elkeen. Dat dit sal gloei, Here, en dat die lig van binne af deur ons sal skyn. U heerlikheid, my God, deur U Heilige Gees. Vader, dankie vir dit ook wat die Heilige Gees vir ons saambring. Help ons regtig, Vader, om dit te besef en dit te kan lewe. En wanneer die vyand kom om te klop, Here, laat die Heilige Gees vir ons oopmaak en daardeur om verwyder. My God, dankie, Here, dat U nederige mense soos ons kom help, kom bystaan, kom versterk met U Gees. Hoe kan ons U ooit na ware dank? My God, ons loof U, ons prys U, ons dankie, en ek vra, Vader, hier wil ons hierdie week nou ingaan, U weet wat alles voor lê vir die week. Vader, ek bid ook vir die 30ste Junie. U alleen weet wat daar gaan gebeur. Vader, maar ek bid vir vrede en vreugde, vir die vrug van die Gees, Here, op elke persoon in hierdie land sal wees, en dat ons daardeur, Here, hierdie wêreld 'n beter plek maak. My God, dankie vir die beskerming alreeds. Ek bid vir beskerming oor almal in die mag, wat daardie dag moet werk. Vader, ek bid vir vrede en vreugde. En ja, Here, en liefde, harmonie oor ons land, Suid-Afrika. Ons loof en prys in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen. Vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Shalom.